Jo. Ek was mos lanklaas in die booth gewees. Awe, awe, awe. Maar het voel nogals nice, man. Aso, bro. Nog lanklaas 'n track ook gedrop. Aso. Maar kyk hier. Gaat vir die game 'n bietjie change, man. Awe. Luister die. Crooked. Yo. Kom nader, laat ek hande op jou lê. Duiwel sien toe dryf dat jy salwing kan hê. Buig voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Kom nader, laat ek hande op jou lê. Duiwel sien toe dryf dat jy salwing kan hê. Buig voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Laat ek hande op jou lê en die duiwel sien toe dryf, want sy's 'n slyp in my rhyme book, the way ek kan skryf. Elke verse is in scriptures, so listen wat ek preach. Elke track is in chapters, so bring ek die heat. 'n Volle testimony vir die rappers wat ek opkap. Die sy revelation, so 'n broertjie maak jou poels vas. By voor die Messiah van my woorde is soos doodstraf. Die sy boodskap wat tot diep in jou oor krap, diep in jou hart trap, jou medies sommer oorvat. Die bes van my wat sy praat, gooi dit in 'n oorkrap. Die sy prophet van die streets en ek move my profesies. Van my kennis en my pennis is soos voeding vir die weak, is soos literatuur. Van my ink travel deep, elke verse is 'n exorcist wat demons mos defeat. Van my spirit zit die limousine, voel die energie van die voltage is shocking, my presence wat so reed. Kom nader, dat ek hande op jou lê. Die duiwel sien jou dryf, dat jy salwing kan hê. Kom by voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Kom nader, laat ek hande op jou lê. Duiwel sien jou dryf, dat jy salwing kan hê. Kom by voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Julle worship my rhyme soos 'n Katoliese pope. Julle study elke line, elke note tot die fyn print, verslaaf aan my woorde, van dis op 'n ander level. As ek kom by 'n battle, move ek soos 'n rattle. Te holy vir die sinners, want sy het die sinne nie. Ek is sy true definisie van 'n pen en papier. Noem my die wordsmith. Ek is gebalsem op praat, die gesalte in hiphop, sy moet buig voor my altaar. My salm is te groot, lyk of ek op water loop. Die duiwels hang ek op met 'n lyn van my woord. My substance te heavy to digest as ek brood breek. In 'n different vorm kan sy lees, maar nie onlees. Want elke syllable is coded tot die blueprint. Jou information lek, kan die crack van die skoolpunt. Kry die volle skrif, moenie dink is hieroglyf. Laat ek hande op jou lê, voor sy die blessing mis. Kom nader, dat ek hande op jou lê. Die duiwel sê jou dryf, dat jy salwing kan hê. Kom by voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Kom nader, dat ek hande op jou lê. Die duiwel sê jou dryf, dat jy salwing kan hê. Kom by voor die altaar is klaar geprepare. Confess vir jou sins dat ek hande op jou lê. Yo, dit was nice. Na lang tyd weer in die booth. Nee, het was 'n kwaai season. Ja. En ek love die support, man. Love die support van almal af, man. Die wat het like, die wat het geview het en alles die. Nee, thanks, man. Ek appreciate it, man. Cause why wat se artist so no fans.